Und das heute. Voor ons gekom het, lees ek die lysie van wat ons moet inpak. Miskien goedjies, jou beddegoed. En laaste een kom met verwagting. En nou sit ek by myself en sê, Here, op wat gaan ek staat maak? Wat gaan ek ontvang hierdie naweek? Ek gaan nie kamp toe kom en met en nie met iets wegstap nie. Die wat my ken, my grootste gebed, seker vir die laaste jaar, is om effektief te wees. Ek wil effektief wees. Ek wil effektief wees vir u. En dit kom by my op en ek soek my taal. Ek wil effektief wees. Die taal gaan my help. Die hemelse taal gaan my help effektief wees. En ek sê, Here, ek kom vir my taal hierdie naweek. En hier sien julle naweek deur, en ek het gebid vir dit. Ek het gevra vir dit. Die noodwendig daai selfe tyd gekom nie. Vanoggend sit ons hier buitekant, sit ek en Andrew en Hamza, ek Enzo was al by, kan nie onthou, dink my skoonpa was ook al by, en ons sê, wat vat jy die naweek uit? Ek sê, wie wat, vrede. Ek het vrede, ek het verskriklike vrede oor my. In ons werksplek is dit redelijk stressvol. Ek moet kort vir myself sê, hey, sak het jou skouers. Span net 'n bietjie. Ek loop permanent so rond. Ons werk met honderde duisende rande, dis nie my geld nie, dis 'n baas se geld. Dit kan partykeer stressvol raak. En ek sit en ek ervaar vrede. Ek het so rustigheid oor my, lekker, dankie Here. Nog nie my taal gekry nie. Sit ek hier vanoggend en ek sê, Here, dit maak nie saak nie. Ek vertrou op u. Dit sal gebeur. Pragtig. En Christus het gesê, wie soek sy taal, kom vorentoe. Ek sê, ja, Here, hier is ek. En ek kom staan voor en, Steve, ek dink jy het vir my gebid, my oë was toe gewees. Maar ek hoor, en die Here praat met my, en hy praat met my. Jesus, in die volgende oomblik in hierdie atmosfeer word ek aangeval. My mond slaat toe, my kake is, ek kry daai pins en needles hier oor my, die hele area aan my mond trek op 'n tyd. Word ek aangeval in hierdie atmosfeer, hoe is dit moontlik? Maar ek voel ek kom die Here oor my en ek val hier iewers neer. Die gees binne my skree, maar my lyf, dis asof my lyf het nie uitkry nie. Kry het nie uit nie, my mond is toe, my kake is toegeslaan. Maar ek hoor my gees sê, Terra, harder, sê, Terra, sê Terra, probeer dit sê met 'n toemond, jy kan nie. Die leeu, die Heilige Gees hier binne my skree, sê Terra, probeer dit met 'n toemond sê, jy kan nie. Steve, ek wil jou nog steeds opvat op daai een, ek wil graag by jou draai, weer bid, want ek sal effektief hier wegstap. Ek sal beter hier wegstap, saam God, as wat ek hier ingestap het, ek sal effektief wees. Ek dink om ander het gesê, en hy het al 'n paar keer gesê, dit wat jy hier ontvang het, 'n raklewe. Dit wat God vir ons hier gewys het, het 'n raklewe. Maar wie het vir jou gesê om dit op die rak te los? Wie is jy om te dink, dit wat God vir jou op die rak sit, moet jy daar los? Vat dit, is joune, vat dit. Gaan deel het, eer het, het hoef nie te verval nie, laat het ietsie binne jou word. Wat vat ek by hierdie kamp? Vat vrede,
Ek het dalk nog nie so baie woorde in my taal nie, maar ek vat my taal huis toe. Dankie.